is 'n vrou. Sy is die kleur in elke dag. Die verfkwas wat gewoon wees sprankel gee. Sy is die druppeldou wat teen sonsopkoms reeds blinkspatsels vreugde op die palet van haar mense se harte geverf het en in hulle kosblikke vir die dag gepak het. Haar begrip en deernis is dikwels die gom wat harte aan mekaar plak. Maar sy is ook die wysheid en hierdie grootsheid om te weet wanneer sy net die wind onder ander se vlerke moet wees. Sy is 'n kom na my toe koester vir nerf af mense. Pleister troos vir die seer gekryde, maar ook onverskrokke kragtig vir wanneer dit nodig is. Sy het die onderskeidingsvermoë om te weet wanneer om te praat en veral ook wanneer om stil te bly. Sy werk haar hande stikkend om by mekaar te maak en vir ander te sorg en deel dan met dieselfde hande uit aan die te min hê mense. Want sien, sy is mos God se hande en voete, sy hart, sy liefde. Daarom, liewe vrou, eer ek jou en wens ek jou toe al die goedheid, genade, al die goeie wat jy verdien.